In hierdie paar vrae word jou vaardigheid met kwadratiese vergelykings en kwadratiese ongelykhede getoets. So as jy kyk na die heel eerste vraag, sal jy sien, dit is 'n gewone kwadratiese vergelyking. Maar jy moet ook raak sien dat hulle vir jou daardie gee. Daardie stukkie beteken dat daardie vergelyking heel moontlik nie met gewone faktorisering opgelos kan word nie. Dis hoekom hulle vir jou daardie gee. Dit is half 'n wenk wat hulle vir jou gee om te sê probeer sommer van die begin af die kwadratiese formule, of as jy wil kan jy ook vierkantsvoltooiing gebruik. Maar moenie faktorisering probeer nie, want die kans is goed dat jy jou tyd gaan mors. So dit is wat jy moet doen by vraag A. By vraag B sal jy sien dit is nou 'n ongelykheid. Dis groter as 0. Nou wat belangrik is van kwadratiese ongelykhede is dat jy dit net tot op 'n sekere stadium kan hanteer soos 'n gewone kwadratiese vergelyking. Jy kan nie op die einde die twee hakies vat en daardie twee hakies sê die een hakie is groter as 0 of die ander hakie is groter as 0 nie. Jy gooi letterlik die helfte van jou antwoord weg as jy dit doen. So jy moet 'n ander tegniek gebruik wanneer jy werk met kwadratiese ongelykhede. En 'n goeie tegniek wat gewoonlik maar vir jou aanbeveel word, is om gebruik te maak van die parabooltegniek, waar jy dan nou werk met die x-afsnitte. So daardie oplossing vir die vergelyking is dieselfde as die x-afsnitte van die parabool, en dan moet jy nou maar net volgens daardie groter as 0 of kleiner as 0, moet jy nou maar net lees, is die parabool bo of onder die x-as? En dan beantwoord jy jou ongelykheid dien ooreenkomstig. En dan die laaste vraag wat hulle vir ons gee, het 'n vierkantswortel in. Nou wat jy moet onthou van daardie vierkantswortel is dat hy gekwadreer kan word, dan val hy mos weg. So wat jy wil doen is om daardie vierkantswortel te kwadreer. Maar jy moet net mooi kyk wat jy doen met al die ander terme binne in die uitdrukking, want hulle moet ook gekwadreer word. Jy kan nie net die vierkantswortel kwadreer, jy moet letterlik van links na regs alles in jou vergelyking moet gekwadreer word. En dit is 'n wenk wat ek net daar vir jou gee as ek vir jou sê onthou alles moet gekwadreer word. Dit wil sê jy moet 'n baie strategiese skuif maak met daardie wortelteken sodat jy alles kan kwadreer sonder om vir jouself die lewe net verder moeilik te maak.